Goeiedag. Johannes 6 vers 37. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Hoor hoe mooi sê die Boodskap Bybel dit. Die mense wat na my toe kom, is die mense wat God by my wil hê. As iemand eers eenmaal na my toe gekom het, kan hy volledig op my staat maak. My liewe luisteraar, Jesus roep jou. En hy sal jou genadig wees en jou vrede en vergifnis deur sy bloed skenk. Hoe ver jy ook al geval het, hoe groot jou sonde mag wees, Jesus roep jou. En hy staan gereed om met jou met oop arms te ontvang en te sê, hierdie broer of suster van my was dood en het weer lewendig geword, was verlore en is weer gevind. Hoor die roepstem van die Here Jesus. Glo in hom en jy sal gered word. Kom, want daar is vrede vir jou. Die wat in Christus glo, die ewige lewe, en laat die wat wil die water van die lewe verniet neem. Die Heiland is die weg, die waarheid en die lewe. Die goeie herder wat jy roep, het sy lewe afgelê vir sy skape. Niemand sal hulle ooit uit sy hand ruk nie. Moenie langer wag nie. Kom na Jesus toe en werp jou voor sy deurboorde voete. Bely jou sondes en ontvang vergifnis en vrede deur sy bloed. Die bloed wat hy vergiet het, ook vir jou verlossing en reiniging. Die Heiland sê in Johannes 15 vers 12 tot 14, dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle liefgehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Dit is wat hy vir my en jou gedoen het, toe hy sy lewe vir ons afgelê het. Laat ons nie sy liefde langer bedroef nie, maar gehoor gee aan sy liefderyke uitnodiging. Hy wil en kan en sal ons verlos van al die sondes waarmee Satan ons gebind het. Hy verbreek al die sondebande deur sy bloed en maak ons vry. As die Seun van God jou vrygemaak het, sal jy waarlik en vry en verlos wees. Hoe bemoedigend is die geval van die blinde Bartimeus langs die pad na Jericho, waar hy gesit en bedel het. Toe hy verneem het dat die Heiland daar verbygaan, het hy hard na Jesus geroep. Ons lees in Lukas 18 vers 39 tot 43. En die wat voorloop, bestraf hom dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, Seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en bevel gegee dat hy na hom gebring moes word. En toe hy naby kom, vra hy vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik het hy gesien en hom gevolg, terwyl hy God verheerlik. En toe die hele volk dit sien, het hulle aan God die lof gegee. Hoe bly moes Bartimeus gewees het dat hy deurgedruk het en hom nie laat afskrik het deur die mense wat hom wou stilmaak nie. Hoe vriendelik is hy deur die Messias ontvang en hoe wonderlik het die Heiland hom geroep. Net so vriendelik soos die Messias hom ontvang het en gehelp het, net so sal hy vir jou doen. Jy moet net vra en glo. Vader, dankie vir die genade wat ons ontvang uit U hand uit. Dankie dat ons hulp net 'n gebed ver is. Dankie Jesus dat U bereid was om U lewe vir ons af te lê. Vader, neem asseblief die geestelike blindheid by ons weg sodat ons die waarheid kan sien. Seën elke luisteraar wat hier luister. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.